Goeiemôre, ek groet u in die lieflike naam van Jesus en wat 'n groot voorreg om u weer eens te groet, soos ek u altyd gegroet het in hierdie lieflike naam van Jesus. Weet jy, die Here lê vanoggend iets op my hart en ek voel ek wil dit net met u deel vanoggend. In Genesis 34:28 word daar gepraat van Moses het op die berg opgegaan. En weet jy wat? Hy was vir 40 dae op die berg, maar die mense, die volk wat hy agtergelaat het wat nou net uit Egipte land gelei was, sê maar hy gaan nie terugkom nie. Hoekom vat hy so lank? En op die einde van die dag kry hulle goud bymekaar en hulle laat dit Aaron vir hulle 'n goue kalf bou. Hulle smelt al hierdie goud. En hulle begin weer hierdie afgode van hulle dien. En op die einde van die dag, die Here kom agter dat die volk het hom alweer verraai. En hy sê vir Moses, ek wil hulle platslaan, ek wil hulle pletter. Maar Moses pleit by die Here God om vergifnis vir hulle. Wat is hierdie saak? Wat beteken dit? Wat is 'n les vir ons in dit? Weet jy, soms bid ons en ons soek die antwoord dadelik. Ons wil altyd gou weet wat aangaan. Maar soms is dit so beskore dat ons net moet wag op die Here se tyd, dat hy vir ons die verandering sal bring. En wanneer ons hom nader, ons in hom ons geloof plaas en vertroue en ons weet dat hy beter weet en dat ons dit nie sal aanjaag nie. Die Israelitiese volk het gou moed opgegee omdat Moses nie teruggekom het nie en gesê het hy's weg. En daarom het hulle weer teruggeval na hulle ou afgode toe. Ek en jy moenie wanneer ons nie ons sin kry weer terugval na afgode toe en verkeerde dinge nie en met ons verkeerde weë besig raak nie. Maar ons hoop, ons vertroue en ons geloof moet in die Here wees dat sy tyd perfek is. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie saak vanoggend by u. Mag die Here u seën, brood en water, 5 minute woord groete en weet net Jesus is baie lief vir u. Amen.